Ons staan hier by die Poppylief stalletjie hier by Tannie Hetty van Wyk. Tannie Hetty, jy het nou die regte produkte wat hoort by 'n boeremark. Hierdie pragtigste, wat noem jy dit, gebreide of gehekelde? Gehekelde diere wat ek maak, self maak, my eie twee hande. Ek wil net gou sê ons het haar afgeneem toe ons hier aangeloop kom, toe sy sommer in, soos sy sê, terwyl daar nie kliënte is nie, dan maak sy die volgende produk. Die Here het vir my baie genadig gewees en hy het my geseën met baie talente en dit is een van die talente wat hy vir my gegee het. So ek gee terug aan die gemeenskap die talent wat hy vir my gegee het. En dis 'n wonderlike, is 'n pragtige mooi, ek wil amper sê, mens sê nou soos jy sê poppylief. Dis 'n oulike poppylief wat jy 'n tipe geskenk, wie is die tipe se mense wat hom koop? My kliënte is almal basies mense wat dit vir baba tees koop of vir hulle eie babas. Wat lekker is, ek het altyd voorraad. So ek het 'n Facebook bladsy, Poppylief, waarop ek adverteer en my kliënte kom altyd terug. Op hierdie stadium het ek al kliënte wat my kontak en vra, "Watse geskenkies het jy vir 'n dogtertjie?" Dan stuur ek vir hulle die foto's en so koop hulle dit. En ek stuur ook met Poedou landwyd. Dis wonderlik. As ek nou vir jou vra om vir my 'n renoster of 'n perd te hekel, sal jy dit kan doen? Ja, hier sit 'n renostertjie. Daai pinkietjie is 'n renostertjie. Jy kan hom uithaal. Wys hom vir die kamera. Daar's 'n renostertjie. So ek maak regtig wat mense soek. Ek het al produkte gestuur Amerika toe, Holland toe is baie al, Australië toe, Spanje toe. So hulle toer die wêreld vol. Tannie Poppylief, ek het haar nou gedoop, Tannie Poppylief. Jy gaan nou vir ons gaan jou volgende keer weer hier sien, hè? Ja. So dan wil ons vir ons kykers sê vir die volgende boeremark, kom koop vir jou. Hierso is nog, hierso hondjies. Wat is daai? Dis 'n springbokkie. Nou toe, daar's 'n springbokkie. Hier's 'n Pietmuis. Ja, alles is pragtige stalletjie hierso by die boeremark. Wat is sy naam? 'n Worshondjie. So as jy nie 'n regte hond wil hê wat jy moet kos gee nie, hier is jou go-to. En ek kan saam met jou slaap. Hy kan saam met jou slaap ook. En hy verloor nie hare nie. So dis definitief nie 'n Jack Russell nie. Nee. En al die produkte is wasbaar, so jy kan hulle in die wasmasjien gooi met koue water was. Wonderlik, baie dankie en baie sterkte met julle stalletjies. Baie dankie. Dankie. Dit is vir ons 'n voorreg om hier te kan uitstal.